Ons is hier vanmiddag hier by die Dr. E.G. Janssen, hoërskool Dr. E.G. Janssen in Boksburg. Saam met my Hannes Nienaber is meneer Leon de Beer, die skoolhoof. E.G. Janssen het heel wat nuus, goeie nuus om te deel in rondom hulle nuwe rugbydirekteur wat aangestel is. Meneer de Beer, vertel 'n bietjie hierdie jaar 'n bietjie van die manne verloor verlede jaar af tot in die rugbyprogram by meneer hulle. Hoe dit gekom om nou weer die volgende stap te vat om 'n rugbydirekteur aan te stel vir hoof van rugby by die skool. Goeiemiddag Hannes, baie welkom hierso by Dr. E.G. Janssen. Kom ek sê so wat gebeur het is dat laas jaar het ons dan nou ook goeie rugby gespeel en het ek van my manne, my afrigters verloor. Ek het onder andere die direkteur van rugby verloor en ook het ek een van die A-span afrigters verloor. En die begin van hierdie jaar het ons ook 'n ander afrigter verloor wat dan nou by ander skole dan poste gekry het. So dit was bietjie vir ons sleg gewees en het ons hierdie jaar ingegaan met wat die afrigting aanbetref 'n bietjie aan die dun kant. En ek dink ons het baie goed gevaar om op die ou einde in die verseker finaal twee spanne te gehad het. En so die manne wat hier is het hulle kant gebring, maar tog het 'n mens tog nodig om 'n direkteur rugby, die persoon wat dan die leier of die leiding neem wat die rugby aanbetref. En dit is wat ons gedink het, ons moet 'n persoon kry wat dan vir ons na die volgende vlak toe kan neem en die rugby waarvoor ons so lief is, dan ook hierso by die skool verder te kan voer. Dan ek wil die volgende vraag wat ek meneer wou vra is, verlede jaar die eerste span in die eindstryd van die verseker beker, toe nog destyds verseker beeldtrofee, vanjaar nog steeds twee spanne en dit sê tog dat daar is afrigters van gehalte wat by E.G. Janssen betrokke is. Hierdie is maar net om die ouens toe te rus om nog die rugby tot op 'n volgende vlak te vat. Dis reg. Ek dink die afrigters wat ons het bewys dat hulle kan bring dat hulle oor die nodige ervaring die kennis beskik om dan die spanne af te rig. Ek dink dit het getuig in die opsig dat ons dalk nie so baie afrigters gehad het nie, maar wel die resultate kon gehad het. En daarom is dit ook so dat die nuwe direkteur gaan 'n groot bydra lewer om hulle nog beter te maak en ook om ons dan rugby nog sterker te maak. Ja, ek wil nou meneer de Beer vra om ons gaan die kykers al by die huis 'n bietjie uit hulle nuuskierigheid uit probeer kry. Die man wat aangestel is vir direkteur van rugby by Dr. E.G. Janssen is dit van volgende jaar of wanneer begin die man in sy pos? Kom ek stel dit so, die persoon het nou al reeds beginne by die sewes, is ook 'n baie bekwame sewes afrigter, het ook al baie prestasies behaal as afrigter en ook as speler. En hy is al reeds bietjie betrokke, maar amptelik die 1 Oktober begin die nuwe rugby direkteur. Die rugby direkteur het in sy rugby loopbaan vir Griquas gespeel, die Bulle, vir die Bloubulle Kruiwenweek span 2 jaar gespeel, is het oorsee in die Franse top 14 gespeel. Ek dink dis 'n groot naam om te kry, om 'n afrigter te kry wat soveel ervaring het op en in 'n ander land te gespeel het. Dis dalk 'n ander dimensie wat hy gaan bring. Ek weet nie of meneer de Beer ook wil bekend maak wie die... Goed, die persoon wat ons dan wel aangestel het is Len Olivier. Ek dink 'n baie bekende persoon by die Carlton Liga, is hy by Tikkies betrokke, hy het oorsee in Frankryk afrigting gedoen. Ek glo hy die nodige vaardighede om ons dan nou hier so ons rugby dan nog te verbeter. So dit, ons is baie trots om te kan sê dat Len Olivier dan ons nuwe rugby direkteur is. Ek word hier gejoind deur Len Olivier, die nuwe direkteur van Dr. E.G. Janssen se rugby. Len, hoe sien jy hierdie nuwe uitdaging van jou jou betrokkeheid by Tuks by die se eerste span in die Carlton Liga? Hoe gaan dit raak? Kan jy vir ons 'n bietjie meer vertel van hoe gaan jou sake volgende jaar loop hier by E.G. Janssen? Ja, Hannes, baie dankie. Ek sien dit as 'n groot uitdaging en 'n groot voorreg om betrokke te kan wees by Dr. E.G. Janssen vir volgende jaar. Ek dink daar's baie werk. Ek dink die skool doen reeds goed, maar daar's potensiaal vir baie verbetering. Ek dink daar's 'n hele paar planne wat ons al klaar besig is om agter die skerms in te probeer implementeer, wat 'n groot verskil reeds gaan bring in die skool. Dit gaan uitdagend wees. Daar's 'n klomp uitdagings waarna ons kyk en wat ons definitief gaan aanpak. Maar ek sien verskriklik baie uit om betrokke te kan word. Ek dink E.G. Janssen is 'n skool wat homself al oor die jare bewys het as 'n sterk rugby skool. Ek dink julle het nou net daarvan gepraat hoe goed die spanne nog steeds doen.
oor die jare, my skooljare selfs het ons groot daai tyd beeldtrofee finale op hierdie veld gespeel. As 'n affie op affies was ek goeie so so dit is vir my baie is my groot voorreg om by so groot bekende rugby skool betrokke te kan raak. Len, ons weet afrigter inkom of 'n direkteur van afrigting, daar sekere maniere van wat jou tipe spel van rugby is. En natuurlik moet 'n ou eers kyk hoe jou 'n skool se rugby kultuur is en hoe is daar veranderinge wat jy gaan dadelik aanbring? Gaan jy eers wat is jou rugby filosofie? Waarna gaan jy kyk as jy nou begin met die manne te werk hierdie kant? Ja, ek dink die eerste ding is nou ons gaan in 'n afseisoen in so kondisionering gaan vir ons belangrik wees. Om nie te veel te verklap wat ons gaan doen nie is maar daar's dit groot planne die ouens wat ek ook inbring is ook ouens wat weet wat hulle doen wat baie ervaring het al in professionele rugby. Ek glo nie reëse one man show nie. Ek dink jy moet jou omring met sterk mense om jou. So ek dink totaal en al gaan ons 'n groot goeie kultuur en 'n goeie plan hierso by die skool implementeer en ek glo ons sal volgende jaar al en volgende jaar al resultate sien daarvan, maar dit is ook nie 'n quick fix om die dinge net dadelik net reg te kry nie. Ek dink dit is harde werk oor 'n lang tydperk om 'n kultuur te vestig, gebeur nie net oornag nie. So daar's ons 'n paar lekker uitdagings, maar weer eens sien baie uit daarna. Sê, baie dankie Len, het julle nou dit uit die perd se bek uit. Wat volgende wag vir EG Jansen se rugby? Hier uit Boksburg uit, die nuwe direkteur van rugby van EG Jansen, Len Olivier.